Welkom by die oordenking wat ons vandag gebedsoordenking noem, op die 29ste Julie 2025, en ons onderwerp is gaan lê in vrede. En dit kom uit Psalm 4 vers 9 uit vanoggend. Wat sê, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. In die komende weke gaan ons fokus op die gebed van skrif of skrifgebed met insig, maar ook op die gebed van skrif om ons te help om dit te assimileer en te internaliseer sodat dit meer lewendig word in ons binnekamer en in die teenwoordigheid van God. En sommige gedeeltes sal kort wees en ander sal bietjie langer wees, maar moenie dat die lengte van die inhoud, die betekenisvolheid daarvan verwater nie. Nou hier so 'n bietjie insig, iets om oor te dink. Die Here beloof ons om ons nooit te verlaat of in die steek te laat nie. Nou as die bewaker van Israel, ook my bewaker en jou bewaker, nooit slymer of slaap nie. Daarom kan ek en jy in vrede gaan slaap en in veiligheid rus. En jy gaan dit in Psalm 121 kry, so rondom vers 5. So kom ons bid. Vader, dankie dat U ons elke aand in vrede kan gaan slaap, omdat U oor ons waak en ons in veiligheid bewaar. Dankie vir die wonderlike goedheid en genade. En ek bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.